My name is Koos Moorcroft. I'm the owner of Africa Bushcraft and Survival Adventures. I've guided many tours with this company to Angola, right up to the Congo River, approximately 20 tours through Angola, Botswana, Namibia. Kali Roos and myself specialize in various tours. We've guided quite a few tours to the old Special Force base for Doppies through Namibia and experience safaris through Angola. The latest one we've done on the eastern side of Angola. It's called, the Portuguese call that area Terra do Fim do Mundo. It means the ground at the end, earth at the end of the earth. So we're preparing an Eastern Cape tour. I've realized the beauty and the scenery of the Eastern Cape, and we decided that we are going to present a tour by next year, November, because as we can see now, the climate is very good. There's uitstekende klimaat op die oomblik, het is nie reën nie, lekker warm. En die toer wat Kali en myself beplan is begin in Lady Grey. Ons gaan 'n paar interessante plekke, ons gaan kyk hoe die skaaphonde op 'n boer se plaas werk. Is ongelooflik hoe hierdie honde die skape beheer. Ons gaan na 'n paar plekke hier naby kyk waar die asvoëlskolonie is. Ons gaan die natuur paar passe doen hierso, en dan beplan ons om vanaf Lady Grey, waar die eerste aand in die hotel sal wees en tweede aand in die hotel. Ons gaan dit afwissel met wild camping, met kampplekke en dan by verskeie van die bed and breakfast lodges op die toer. So the area we are looking at is from Lady Grey. We're going to near the Lesotho border. A few of those passes, Landines Nek Pass, Nondeers Nek Pass, en dan werk ons deur die pragtige tonele van die Oos-Kaap tot en met ons by die Transkei of die vorige Transkei kom by Kob Inn, waar ons 'n bietjie by die see draai gaan maak, en dan is so 'n sirkeltoer wat weer oor een van die enigste ponte oor 'n rivier is. Ek weet daar's een in Witsand, daar's 'n pont by Sendlingsdrif en dan een by die Kei riviermond. Gaan ons tot by Hogsback en dan trek ons weer terug tot in Lady Grey, en dit gaan 'n baie besondere toer wees, 'n bietjie kamp in lodge en dan in bed and breakfast plekke om die dames 'n geleentheid te gee om net 'n bietjie die stof af te skud. En ons sien uit om julle saam te vat op 'n baie, baie interessante toer volgende jaar.